Die volgende is 'n typiese voorbeeld van 'n vraag waarvan ons baie keer beskuldig word, maar julle maak dit so moeilik. Dis vir teer mekaar. As mens net mooi terugsit en rustig na die vraag kyk, sal ons besef maar dit is nie so moeilik nie. Indien die owerheid meer bestee, maar belastingkoers konstant hou, sal verbruiksbesteding, totale belastinginkome en investeringsbesteding. Wat is die effek van 'n toename in owerheidsbesteding? Ja, ons weet mos, 'n toename in owerheidsbesteding lei tot 'n toename in totale besteding, lei tot 'n toename in inkome. En nou is die vraag daarvan, vraag dan, wat is die effek van dit op verbruiksbesteding, op totale belastinginkome en ook op investeringsbesteding? Nou, verbruiksbesteding, ja, dis 'n funksie van inkome. So, as inkome toeneem, gaan verbruiksbesteding ook toeneem. Belastingsinkome, ja, weer eens 'n funksie van inkome. So, as inkome toeneem, dan neem belastinginkome ook toe. En investeringsbesteding, ons weet mos, dis autonoom. Dis nie afhanklik van die inkome vlak nie. So, investeringsbesteding bly konstant. So ons moet nou net gaan soek in die tabelletjie vir waar verbruiksbesteding toeneem, belastinginkome toeneem en investeringsbesteding konstant bly. En ons sien stelling 3 gee vir ons die regte alternatief. Die ander kan ons weer eens ignoreer. Hulle is daar om ons aandag af te lei. Fokus op wat jy weet wat korrek is.